Goeiedag en baie welkom bij ons Die Gracia familie. Ons is so blij dat jy ingeskakel het. En ons wil jou vraag om aan die begin, comment onder en sê vir ons, wie is jy, van waar is jy, hoeveel kyk saam met jou. Het is lekker om met jou kennis te maak ook. Dankie aan elkeen wat bijdra van ver en wijd af. En dankie aan elkeen wat deel op hulle verskillende platforms, zodat meer mense hierdie goeie nuus van Godse hart vir ons kan deel. Ons is bezig met een kort reeks wat vandaag klaar maak, waar ons praat oor liefde doen. En ons wil praat van wees vrij, want ons het verlede week gepraat oor om onszelf te ontwortel van pijnen en sere. En vandaag wil ik oor een paar geestelike dinge wat ons van moet ontwortel met jou gesels, zodat ons vrij kan leef. Ik lees hierdie week een metafoor van een koningin-mier wat die leven begin met vlerke. En zodat sy koningin kan wees en koningin kan blij, en boe in die boepunt kan regeer van die mier empire, vreet sy letterlik haar eie vlerke af en dan bly sy lewe soos 'n mier. Het is dan tragies dat baie van ons dit ook doen. Terwijl God ons gemaakt het om te vlieg, hy het ons gemaakt om as sy geliefdes te leven en as sy geliefdes te beweeg en te wandel. En ons is gemaakt vir sy koninkryk. En hoekom kies ons om die mindere baie keer in ons levens te aanvaar? Ons kies om te onderhandel oor wat God voor ons gedoen het en ons kies om achter gebrokenheid te skuil. En dis waar ons wil kom vandag om hierdie goed te ontwortel en vry te leef. Ek vraag baie keer die vraag, hoekom neem ons nie die lewe wat God voor ons beskik het in besit nie? Hoeveel keer neem ons lewenskeuses wat ons vlerke opvreet en vrees bevang op die grond vasbind en ons net tussen die red reis en meer reis laat bly lewe. En baie keer maak ons hierdie keuses en besluite weens 'n wankonsep van wie ons is in Christus Jesus. Weens 'n wankonsep van die afgehandelde werk wat hy in ons lewens gedoen het. Weens opgelegde etikette wat die kerk en mense en die wêreld op ons geplaas het. En ons weet dat die Heilige Gees bring vryheid. En baie sien die Heilige Gees as iemand of iets wat net toukies trek, jy is soos 'n marionet, hy trek 'n toukie en jy kry mense wat het as 'n godsdienstige geestelike taal het, die gees het gesê, en dan kyk jy na die res van hulle lewe en dan lyk het of die gees nie daar is nie. En dan anders sien weer die Heilige Gees as die groot waarskuwer, hy is soos 'n stopteken die hele tyd, hy sal elke keer vir jou sê, moenie, en die probleem wat ek daarmee het, met beide sieninge, is dat het ons fokus op onafhanklikheid, want ons dan, jy het hierdie oomblik waar die Here is, en dan sal die res nie daar nie, of ek is die hele tyd besig om te dink, ek is verkeerd, ek kan dit nie maak nie. Ek sien die Heilige Gees as die goddelike krag, die krag van God wat Jesus uit die dode opgewek het, wat ons bevry van ketangs, wat ons bind van die ou lewe, en wat ons inneem in 'n nuwe lewe, dat ons vry kan lewe in die hier en die nou. En sonder die Heilige Gees se bevrydende krag in ons lewens kan ons nie die vreugde, die joy van kindskap beleef en van om geliefdes van die Here te wees nie, want jy het altyd hierdie ding van een oomblik is ek die marionet, een oomblik is die Gees by my, ander oomblik is hy nie daar nie. Of die Gees is net daar wanneer ek droog maak en ek mis die elke dag se lewe met hom. Ek wil dit kategories sê, die Heilige Gees maak ons vry. En ons verwagting is soms net dat hy die hele tyd moet waarsku teen sonde en dat die Heilige Gees net vir ons rigting moet gee en dat die Heilige Gees net kan werk as ek by die kerk of in 'n geestelike emosie is of in 'n geestelike verwagting is, terwyl sy Gees, God se Gees, woon binne in my 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week, elke dag van die jaar is hy by ons en hy lei ons na die hart van God wat vir ons ingestel is, sodat ons sy beeld en sy wil kan doen. En ons het verlede week geleer, sy beeld is God is liefde, dat ons liefde kan begin leef en liefde kan doen. Ek gaan so deur 'n paar verse in die skrif met jou deel. Galasiërs 5 vers 1 sê, Christus het ons bevry sodat ons nou in vryheid kan lewe. As jy in die gemeente was, het ek jou gevra om saam met my dit hardop te sê, Christus het ons bevry dat ons nou in vryheid kan lewe. Dis so belangrik dat ons kan
vrykom in ons levens en die bevrijding kan beleef in ons denken dat ons nou vrij kan leven. Ons is gevangenis van soveel kerkelijke en godsdienstige concepten en van menselijke concepten. Hoor wat skryf hy verder, hy sê, maak zeker dat jylle vrij bly en moet nie weer onder die slavenjuk vastgevang word nie. Die slavenjuk wat hy in hierdie tekst na verwijs is die van die wet. Dan sê hy, lieve broeders en sisters, jylle is geroep, hoor dit, jylle is geroep om in vrijheid te leven. Ek en jy is geroep om in vrijheid te leven. En dan sê hy, moet net nie hierdie vrijheid misbruik om sondige begeertes te bevredig nie, maar gebruik dit om mekaar, hoor nou, in liefde te dien. Vrijheid vat ons na dienswerk toe. En as ons nie vry is in ons denken rondom wat God vir ons gedoen het nie, kan ons nie met liefde dien nie, kan ons nie mekaar met liefde raak nie. Vrijheid is nooit selfsugtig nie. Vrijheid lei tot diensbaarheid en liefde doen. En dis waarheen ons wil gaan in hierdie kort reeks. Ek dink van die labels wat ons moet van ontwortel word, wat ons weerhou van hierdie dinamiese lewe, is beperkings wat in ons denken lê en ons leef volgens daardie denken en daardie beperkings. Hierdie beperkings kom deur goed wat die kerk en wat mense en wat ons self sê en wat die pijn van die lewe vir ons sê. En een van hierdie beperkings is dat ons slawe was. Baie mense glo vast dat hulle nog steeds slawe is. Ek is een slaaf van een gewoonte, ek is een slaaf van die pijn in my lewe, ek is een slaaf van sonde, ek het geen beheer nie, ek kan niks doen nie, ek kan nie vorentoe beweeg nie, ek is een ellendige van ellendigste mens. Nou, baie keer is ons slawe van die ou natuur, en luister mooi waarin ek wil gaan. Ons is baie keer slawe, want ons is nie bewus in ons ou natuur, van een nieuwe natuur, wat vir ons bewerk is, volgens Romeine 5 nie. En dan kom ons, en ons word slawe van alles wat van buiten afkom, en van een ou natuur wat binnen in my is. So ek is een slaaf van seer in my leven. As seer my na sekere donker goed toegevat het, dan is ek een slaaf daarvan. En dan is dit amper half, dis natuurlijk, dis mos maar hoe ek is. Ek is een slaaf van invloede. Party mense kan nie deur die leven gaan sonder die invloed van ander mense nie. En dit wat hulle bepaal en sê en doen, is baie keer waarin baie van ons spring. Baie mense glo hulle is een slaaf van die werke van die duivel. En weet hulle doen dit, dan sê hulle, Satan het gemaakt dat ek dit doen. Ek dink partykeer keer sit Satan en dan huil en sê, vraagtig hierdie keer nie my skuld, jy het self gekies om dit te doen. Ons maak dom keuses, omdat ons dink, ons is slaaf. En ons is slaaf soms in ons respons op goed. Nou, waar kom die slavernij vandaan, is van ons was sondaars en ons moet dit ontwortel. Dis ga ek die story wat ek bly vertel, maar verdra my hier een keer nog. Ek kom by een predikant van een groot kerk aan, oor 10.000 lidmate. Ek gaan deur sy lei wachten om by sy kantoor te kom, voorbij sy sekretaris te kom. Hy sit in hierdie reuse kantoor achter een groot tafel met sy pak kleren aan, ek groet hom, ek is bly om hom te sien. Ek sê, môre my boete, ek steek my hand om tyd, hy sê, ach gou Dani, ons is maar sondaar. Nee, jy is nie. Jy is een wedergebore seun en dochter van die Allerhoogste God. Ontwortel dit vandag. Roep dit uit. Kom en dit nou, waar jy nou sit. En sê, ek is een seun of een dochter, wat jy ook al is, van die Allerhoogste God. Ek is nie een sondaar nie. Ons is nie meer sondaars nie. Nêrens in die Nuwe Testament word jy verwys as een wedergebore kind van God. Verskoon my, wat een sondaar is nie. Luister wat skryf 2 Korintiërs 5 Paulus daar in vers 17 tot 19, bekend, maar ek moet het herhaal. Hy sê daarom, iemand wat een is met Christus, is een nieuwe skepping. Roep saam met my dit uit, ek is een nieuwe skepping, ek is nie een sondaar nie. Hy sê die ou dinge is verby, kyk die nieuwe is hier. Sê vir jouself, roep dit uit, raak opgewonde, die nieuwe is hier. Hy sê hier is een nieuwe werklikheid. En ons moet ontwortel word van die ou werklikheid van ek was een slaaf en ek was een sondaar. Hy sê hierdie hele nieuwe werklikheid kom van God af,
wat ons deur Christus met homself versoen het en aan ons die bediening van versoening gegee het, liefde doen. Want als ik in vrijheid is, wil ik hierdie vrijheid met ander mense begin deel en na ander mense toe neem. Dan sê hierdie boodskap van versoening bestaan daarin, dat God deur Christus die wereld met homself versoen het en hoor nou, en nie die mense se oortredings teen hulle hou nie. As daar nie 'n oortreding teen jou is nie, is jy nie 'n sondaar nie. En hy kom, en hy in die Engelse vertaling, een van die Engelse vertaling sê, he wiped the slate clean, the skoon, jy kan nie voor een rechtbank staan as daar nie 'n aanklag is nie, daar is nie 'n aanklag nie. En hierdie boodskap van versoening, sê hy in die volgende vers, het hy aan ons opgedra om te gaan verkondig, ons moet naar die wereld toe kan gaan, ons moet kan vlieg, in vrijheid. En sê, weet jy wat, ek is vry, ek is nie een miserabele sondaar en een slaaf nie, ek is ontwortel daarvan, ek leef in een nieuwe werkelijkheid, wat God vir my bestem het, en dan begin liefde te doen. Ons leef vanuit die versoening, en dit bring versoening. Maar Daniel, ons was ongehoorsaam gewees, en jy weet, ek is nou nog ongehoorsaam, en die kerk leer my dat jy is ongehoorsaam, en mense kom na jou toe en sê vir jou, jy is ongehoorsaam. Ek het nie gerespond op die Here nie, ek het nie gedoen wat hy sê nie. Dis oor ons nog nie in ons denken rondom dit ontwortel is nie. Luister wat skryf Titus 3 vers 3 tot 7. Eens op 'n tyd was ons dwaas en ongehoorsaam. Amper soos 'n feekie verhaal, eendag lang, lang gelede. Eens op 'n tyd was ons dwaas en ongehoorsaam, ons was verlei en verslaaf aan baie begeertes en allerlei bose plesier. Eens op 'n tyd, baie mense glo, ek is nou nog, as jy dit glo, jy is nou nog, sal jy nou nog wees, maar ek was eens op 'n tyd verslaaf. Jy sien ons wil die verslawings, wat het ook al is, en moet nou nie net dink aan rook en drank en dwelms nie, van julle is verslaaf aan TV en van julle is verslaaf aan skinder en van julle is verslaaf aan eet en van ons is verslaaf aan spoed en van ons is verslaaf aan baie goed. Ons was eens op 'n tyd. As ek kan glo in die afgehandelde werk van Christus Jesus, kan ek nou vandag in vryheid. Die potensiaal van hierdie boodskap is dat jy wat na hierdie boodskap kyk, wat stoei met een of ander verslawing, as jy jou woordeskat kan verander, verander jy jou geloof. En as jy jou geloof verander, breek hierdie wonderlike bevrydende krag van God nou in hierdie oomblik in jou lewe deur. Wil jy nie nou jou verslawing noem vir die Here nie? Ek wil nou vir jou bid, ek voel nou in my hart, ek wil nou vir jou bid. Vader, ek bid vir elkene wat nou 'n verslawing noem, wat sê ek sukkel met hierdie ding. Dankie dat u bevrydende krag ons ontmoet, waar ons in hierdie journey is, en dankie dat u bevrydende krag ons ontmoet, op hierdie oomblik in die wonderlike naam van Jesus. Roep saam met my uit wat Paulus gesê het, kyk die nuwe is hier. Jy kan het glo, jy kan het vertrou. Nee, Dani, dit is 'n eenvoudige gebed. Jy verstaan nie, Dani, hier is live stream. Luister, God hoor jou nou en God ontmoet jou nou net waar jy is. Hy sê dan verder in hierdie vers, in vers 4, hy sê, toe het die goedheid, die genade van God, ons verlosser en sy liefde vir die mense echter op die toneel verskyn. Die Here het in hierdie oomblik nou op die toneel in jou lewe verskyn, want eens op 'n tyd was jy dwaas en verslaaf en ongehoorsaam. En hy, sê die skrif, het ons verlos. Roep saam met my uit, die Here het my verlos. Sê dit vir my nou in jou hart. Sê dit vir iemand naby aan jou. Vat jou foon na hierdie boodskap en teks dit vir iemand en sê, die Here het my verlos. Nie op grond van wat ek gedoen het, het ek vryspraak ontvang nie, maar op grond van sy liefdevolle goedheid. God se genade ontmoet ons. Mense, ons moet hierdie goed begin glo en leef. Ons moet die leuen in ons lewens ontwortel. Hoor wat sê, dit het hy vermag, deur die reiniging van wedergeboorte en deur die Heilige Gees wat ons vernuwe. Wedergeboorte vat jou uit 'n ou lewe in 'n nuwe lewe in. Sê saam met my, ek is in 'n nuwe lewe, kyk, die nuwe is hier. Ek gaan dit herhaal.
Ek is in een nieuwe leven, kijk, die nieuwe is hier. En dier die Heilige Geest word ek dag tot dag vernieuwd. En die Heilige Geest lei my naar die beeld van God toe. Hij is niet die papeteer wat voor mij net van tijd tot tijd zal zeggen, so sê die Heere nie. Hy is een wat 24 uur een dag, 7 dagen een week aan die werk is, om die beeld van God, wat God is liefde, in mijn leven te vestig. Hoor wat sê hy? Hy die Geest rijkelijk op ons uitgestort op grond van wat Jezus ons verlosser gedoen het. Hy het het op ons uitgestort, man, ek sien myself onder water staan, wat oor my spoel en my skoon, rein en vars en net maak. Hoor wat sê hy is die gevolg daarvan. Hy sê die gevolg was, dat ons vrygespreek is, dier die onverdiende goedheid, dier die genade van God, en dat ons erfgename geword het van die eeuwige lewe, waarop ons hoop gebouw het. Man, ek en jy is nieuwe skepings. Ons het een erfporsie in Christus. Ons is vry gespreek dier die Heilige Geest. En ek en jy kan begin wees. Ons kan daar die skepping van God met die vlerke van die Geest wees. Begin met een nieuwe leven te leef. Het is in jou gebore, hierdie nieuwe leven is in jou gebore, en jy ons leef nie asof nie, ons leef omdat ons wedergebore is. Jesus kom, en hy kondig sy koms aan in die tempel, en hy maak die boekrol van Jesaja oop, en dan sê hy in Lukas 4, hierdie woorde 18 en 19, hy sê, die Geest van die Here Here is op my, omdat hy my aangestel het om die goeie nuus, aan die armes te verkondig, goeie nuus. Hier is die goeie nuus. Hy het my gestuur om aan te kondig dat gevangenes vrygelaat sal word. Jy is nie meer een gevangene nie, jy is vry. Dat blindes, fisies en geestelik, en vandag gaan ons geestelike oë oop, sal sien. Dat onderdrukt is, daardie wat deur die staat daardie jare onderdruk was, maar ook deur demone onderdruk was en deur die vyand onderdruk was, bevry sal word van hulle verdrukkers en dat die tyd van die Here se goedheid van sy genade het gekom. Jesus kondig lewe aan. Sy koms in jou lewe is 'n uitroep van genade en hy sê, die Gees van die Here is nou in jou om jou te bevry, om jou vry te maak, sodat jy in vryheid kan begin lewe. Luister wat sê 2 Korintiërs 3 vers 17 en 18, hy sê die Here, dit dui hierop die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Jy sien, die Gees van die Here is die krag van God, wat Jesus uit die dode opgewek het, en waar hy is, is die krag wat Jesus uit die dode, wat graf, dood en hel oorwin het, daai selfde krag is daar, in my lewe aan die werk. Daarom kan ek vry lewe. Ons moet dit begin glo, ons moet dit begin in besit neem, ons moet begin dit vertrou in ons lewens. Hy sê ons allemaal weer speel hierdie heerlikheid van die Here, want as die sluier van ons gesig, die ding van condemnation van die wet van ons al weggeneem is. En hoor wat sê, ons word al hoe meer verander om soos die Here te lyk. Hoe lyk die Here? God is liefde, en liefde doen, en liefde is, en liefde leef, en liefde word, en met hierdie heerlikheid word net meer en meer, naarmate die Here, dit is die Geest, dit aan ons gee, ons word net meer en meer, soos hy, en wanneer hierdie liefde, van sy beeld wat in my lewe herstel word, posvat, leef ek in vryheid, en dan kan ek verder beweeg. Maar dan nie, daar is versoekings, en as beproevings, luister, hier is een van die slegste nuus wat ek vir jou kan gee, of sal gee, ja, dit gaan altyd daar wees. Maar elke swakheid in ons lewens skep 'n geleentheid vir God om sterk te wees. Elke swakheid in ons lewens skep 'n geleentheid vir God om in ons lewens aan die werk te kom, en hy brei in ons lewens werk, maar ek wil jou challenge, dat hy moet jou kan nuut maak, hy moet jou kan heel maak, want weet jy wat herhaal in jou lewe? Al wat in jou lewe herhaal, is dit wat nog nie gesond gemaak is nie. In hierdie tyd van afsondering, was ek gechallenged met 'n paar goed, 'n paar donker defaults, en ek is so opgewonde, dat ek dit in die Here oopgemaak het, en gesê het, kom met u vryheid, u Gees binne in dit in, en ek kan vandag vir jou sê, waar die Gees van die Here is, daar is vryheid.
Daar sal altyd versoekings en beproevings na ou wortels wees, maar as die wortel uitgehaal is en my fokus is op hom wat my vry gemaak het, dan kan ek werklik begin leef. En ja, jy gaan het soms mis, maar ek skuil nie agter dit nie en ek proklameer nie weer die wortel in my lewe nie. Ek proklameer die werklikheid van ek is vry in die naam van Jesus. En wanneer ek swak is, weet ek dat sy genade is vir my genoeg. 2 Korintiërs 12:9 skryf Paulus, hy sê, hy praat van God, hy sê, God se genade is vir jou genoeg, want sy krag kom juist tot in swakheid tot volle verwesliking. As jy swak is, roep sy naam aan. Roep uit, ek is vry in die naam van die Here. En stap weg van die goed wat jou geroep het. En sê, ek is nie meer daar nie. Jy moet 'n stand, jy moet... Man, ek roep 'n heilige agressie oor jou uit. Word kwaad en sê, ek is nie meer daar nie. Hierdie goed kan my nie regeer nie, hierdie goed kan my nie meer vashou nie. Ek is vry in die naam van Jesus. Ek het hierdie story jare terug in 'n preek gebruik, maar dit bly deel van my story. Die boek se naam is, There is a Hole in My Sidewalk, The Romance of Self-Discovery. Portia Nelson het die boek geskryf en ek gaan die hele boek nou met jou behandel. Die hele boek, so sit vas voor jou TV. Ek speel 5 hoofstukke en ek lees vir jou die volle 5 hoofstukke. Hoofstuk 1. Ek stap in 'n straat af, daar's 'n diep gat in die sypaadjie en ek val daarin. Ek is verlore, ek is hulpeloos. Dis nie my skuld nie en dit vat vir ewig om my weg daaruit te kry. Baie van ons lewens is daar. Ons is onbewus van die vryheid wat God vir ons gegee het en ons is bewus net van hierdie gebrokenheid en hierdie gebrokenheid het ons identiteit geword. En hy sê ek stap in die en ek val in 'n gat in en ek is hulpeloos en dit is nie my skuld nie en dit vat vir ewig om my uit te kry. So baie van ons sit daar vasgevang. Meet waar jy is vandag. Hoofstuk 2. Ek stap in dieselfde straat af. Daar's 'n diep gat op die sypaadjie. Ek gee voor dat ek dit nie sien nie. En ek val weer daarin. Ek kan dit nie glo nie. Ek is alweer op dieselfde plek, maar dit is nog steeds nie my skuld nie en dit vat vir ewig om my daar uit te kry. As jy glo dat jy is 'n sondaar, as jy glo dat jy 'n slaaf is, jy op hierdie plek in jou lewe, jy val in dieselfde struike, in dieselfde gate, you walk down the same road en elke keer sê dis nie my skuld nie. En dit vat jou vir ewig om uit te kom. Party mense is hulle hele lewe lank in hoofstuk 2 vasgevang. Mag God jou help. Hoofstuk 3. Ek stap in 'n straat af, daar's 'n diep gat in die sypaadjie. Ek sien dit daar. Ek val weer daarin en ek erken dis 'n gewoonte. My oë is oop. Ek weet waar ek is. Dit is my skuld en ek vind dadelik my weg uit. Bevryding kom wanneer ek besef, weet jy wat? Ek vat verantwoordelikheid vir my dade. Dit lê nie buite nie, dit lê binne in my en ek reageer op die ou natuur. Ek respond op die ou natuur en dis keuses wat ek maak. Die oomblik die dag toe ek in hierdie afsonderingstyd besef in my donker tye maak ek 'n keuse om na donker die vals toe te gaan. Het daar iets in my gees en in my lewe gebeur? Het die versoeking weer gekom? Ja. Kon ek uitroep? Ja, en kon ek verbystap? Ja, want dit is die pad wat die Here met jou wil loop. En mag jy wat dalk vasgevang sit vandag in goed, by hierdie punt wees waar jy sê, my oë is oop, ek weet waar ek is, en dit is my verantwoordelikheid, en ek vind my weg uit. Hoofstuk 4, ons is amper klaar. Ek stap in dieselfde straat af. Daar's 'n diep gat in die sypaadjie, en ek stap om dit. Dit is die proses waar ek begin leer en vir myself erken dat God is groter as alles wat ek beleef en hy is hier binne in my en sy gees is in my en ek hoef nie in daai gat te val nie. Ek vat verantwoordelikheid vir my lewe. Ek stap hierdie lewe in die naam van die Here en ek begin glo en ek begin bely dat ek is vry. Kyk, die nuwe is hier. Dit is 'n mooi dag in jou lewe as jy verby van hierdie goed kan begin stap. Maar ek wil eindig by hoofstuk 5. Hoofstuk 5 sê as jy vry is, waar die seun van die Here jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees, sê die skrif. Hoofstuk 5.
een sin, ek stap in een ander straat af. Mag God jou helpen om na hierdie boodskap, en kyk hierdie boodskap oor en oor, totdat het in jou gees gebeur, en roep uit, die nieuwe is hier, en sê, ek stap in een ander straat af. Weet jy wat, jy gaan voorbij goed stap, en iemand gaan jou dalk herinner, en sê, is hierdie nog steeds een versoeking in jou leven, dan kan jy daarna kyk en sê, het is een non-issue in my leven, ek het verantwoordelijkheid gevat vir my journey met God, en die Heere is by my, ek hoef het nie meer te vermy nie, dit is nie meer deel van my leven nie. Mag jou journey vandag verander na een van vrye toe. Ek gaan afsluit en net by mekaar vat. Galasiërs 2:18 skryf Paulus en hy sê, gevolglik leef ek nou vir God. Sê saam met my, gevolglik, omdat ek vry is, leef ek nou vir God. Hoor wat sê hy, ek is saam met Christus gekruisig en ek, daai ou wat droog maak, leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Toe ek hierdie vers oordink hierdie week, toe dink ek, joh, ons is baie levende lyke wat nog rondloop, want ons bely meer die probleme, en ons bely meer die versoekings, en ons bely meer die stryd, as wat ons die vryheid van die Here bely. Weet jy, ons moet dit elke groet begin maak, van, goeiemôre, ek is vry. Ja, Here, ek sit vas nie. Luister, geen mag, en ek gaan dit nou stellings maak, wat baie religious mense gaan omkrap. Geen mag. Geen bloedlynvloek, geen binding, geen demone kan een vashou op jou as kind van God hier nie. Ek sê dit weer, geen nag, geen bloedlynvloek, geen binding, geen demone kan een hou vas op jou as kind van God hier nie. Geen sonde wat aan jou gedoen is, kan een hou vas op jou hier nie. Ek en jy kan uitstap, want as die See in jou vrygemaak het, is jy vry. Die boodskap wat jy nou hoor, het die potentiaal om jou heeltemal innerlik as mens te genees in een oomblik vandag, as jy dit glo en vasgryp en nie aan die verlede vashou en daarin jouself wil speel nie. Sê saam met my, ek is volkome vry. Die lewe wat ek nou op aarde leef, vers 19, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het deur aan my plek te sterf. Die lewe wat ek nou leef, die lewe wat ek nou op aarde leef, leef ek deur die geloof. Ek glo, Jesus het vir my gesterf. In liefde het hy die beeld van God, wat liefde is, in my kom herstel, dat ek in hierdie volkome vryheid kan begin leef, en ek glo in Godse liefdesplan vir my, ek glo in die intentie van Godse hart vir my. Ek glo hy dit vir my bewys. Hoe het hy dit vir my bewys? Hy het die eerste tree gegee. Hy het die koneksie met my gemaakt. Hy het sy hand na my toe uitgesteek en gesê, plaas net jou hand in my hand. Ek gaan jou opdrug en ek gaan jou niet maak en ek gaan jou heel maak. Hy het my ingeroep in verhouding en in intimiteit met hom. Ons is vry. Kyk, die nuwe is hier. En ek sluit af met 2 Korintiërs 5 vers 14 in die message, en dan gaan ek vir jou bid. Christ's love has moved me to such extremes. His love has the first and last word in everything we do. His love has the first and last word in everything we do. Want liefde kan doen. Ek en jy kan liefde begin lewe omdat hierdie godsdienstige wortels aangespreek is deur die bloed van Jesus. En die nuwe werklikheid, die nuwe wat hier is, is 'n man en 'n vrou en 'n jong mens wat bevry is en wie die vrymakende krag van die Heilige Gees permanent inwoon. Ons is nie puppets wat net nou en dan getrek word, nou sê die Here nie. Ons is nie mense wat net stopstrate kry en sê, jy moenie hier gaan nie, moenie daar gaan nie. Nee, ons is bemagtig deur die Heilige Gees om as vry mense te lewe. Vader, ek dank U vir die vrymakende krag van U Gees. Dank U dat U Gees ons vernuwe in ons harte, maar ook in ons denke, en dat ons vandag kan stap en sê, ek gaan liefde wees en liefde doen, omdat ek bevry is. En dat U vrymakende krag elke dag in ons lewens werk. Vir hulle wat met groot goed gesukkel het, mag hoofstuk 5 vandag aanbreek, en dat hulle sal instap in 'n nuwe pad, in die naam van Jesus Christus,
die oorwinnaar van graf, dood en hel, van Satan en elke bose mag wat in ons woon, in Jesus naam. Amen. Man, ek is opgewonde. Ek bid dat hierdie boodskap jou leven sal raak en ek hoop dat jy dit gaan share op jou timeline. Ek bid dat hierdie boodskap wyd en suid mense se lewens sal raak. En as jy ons skakel ontvang het, deel die skakel wyd en suid en sê, jy moet na hierdie boodskap kyk, want dis die type boodskap wat die vyand nie wil hê mense moet hoor nie. Hy wil nie hê ons moet hoor wat ons ware identiteit is nie. Ek wil jou nooi om volgende week deel te wees, ons gaan jou net bietjie bemoedig volgende week, en as jy weet van mense in hierdie week wat swaar kry met al hierdie slegte nuus van COVID, wat al hoe groter word, en al hoe meer weer beweeg, en mense wat depressief is, kry hulle om volgende week saam met jou te kyk, nooi hulle, sê vir hulle, hier is die skakel, hier is dit, kyk saam met my, en maak seker dat jy soveel mense kry om volgende week gaan hoop in lewens inbring. Dan wil ek jou laaste vraag vra, wil jy nie gee nie? Asseblief, help ons om ons deure oop te hou, elke 50, 100 rand en meer, help ons om hierdie bediening aan die gang te hou, terwyl ons geen offergawes van kerk, binnen die kerk kan ontvang nie. Die bankbesonderhede verskyn op die skerm in hierdie oomblik. Mag die Here by jou wees, en mag jy in vryheid wandel, en mag jy sy teenwoordigheid geniet, die Here is saam met jou. Amen.